Ons gaan die woord van die Here oopmaak by Handelinge hoofstuk 1. Ons gaan 14 versies saam lees, Handelinge hoofstuk 1 vers 1. Die eerste verhaal, Theophilus, het ek opgestel oor alles wat Jesus begin doen en leer het, tot op die dag dat hy opgeneem is, nadat hy aan die apostels wat hy uitverkies het, deur die Heilige Gees beveel gegee het, aan wie hy ook na sy lyde hom lewend vertoon het deur baie kentekens, terwyl hy gedurende 40 dae aan hulle verskyn het en oor die dinge van die koninkryk van God gespreek het. En toe hy nog met hulle saam was, het hy hulle bevel gegee om nie van Jerusalem weg te gaan nie, maar om te wag op die belofte van die Vader, wat julle het hy gesê, van my gehoor het. Want Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word, nie lank na hierdie dag nie. En die wat by mekaar gekom het, vra hom toe en sê, Here, gaan jy in hierdie tyd die koninkryk vir Israel weer oprig? En hy antwoord julle, dit kom julle nie toe, om die tye of geleenthede te weet, wat die Vader deur sy eie mag bepaal het nie. Maar, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria en tot aan die uiterste van die aarde. En nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien, en 'n wolk het hom voor hulle oë weggeneem. En toe hy nog stip na die hemel kyk terwyl hy weggaan, staan daar twee manne in wit klere by hulle wat sê, Galileese manne, waarom staan julle en kyk na die hemel? Hierdie Jesus, wat van julle opgeneem is in die hemel, sal net so kom, soos julle hom na die hemel sien wegvaar het. Daarop draai julle om na Jerusalem, van die berg af wat genoem word Olyfberg, wat naby Jerusalem is, 'n sabbatsreis ver. En toe hulle daar kom, gaan hulle na die bovertrek waar hulle gewoond was om te vertoef, naamlik Petrus en Jakobus en Johannes en Andreas en Filippus en Thomas, Bartolomeus en Matteus, Jakobus, die seun van Alfeus en Simon die Eiweraar en Judas die seun van Jakobus. Hulle het almal eendragtig volhard in gebed en smeeking, saam met 'n aantal vroue en Maria, die moeder van Jesus, en met sy broers. Ons gaan net tot daar lees uit die woord van die Here. Nou, as ons na die gedeelte kyk, dan gaan jy agterkom, die van u wat nie weet nie, is dat Lukas die skrywer van die Handelinge boek is. En hy sê vir Theophilus, ek het die eerste verhaal, dis die Lukas Evangelie, het ek geskrywe oor alles wat Jesus gedoen en gesê het, totdat hy gesterf het en opgevaar het. En as jy nou Lukas lees en jy sien, dit is hoe die Lukas Evangelie met die opstanding van, ag, die hemelvaart van Jesus eindig. En dan skryf hy 'n tweede verhaal, en dis die Handelinge boek. En Lukas gee so 'n uitvloeisel, en ons gaan nou so 'n bietjie meer daaroor sê, oor hoe die kerk van Jesus op die aarde na sy hemelvaart sou funksioneer. Jesus se aardse bediening kom tot 'n einde slegs 3,5 jaar nadat hy deur Johannes gedoop is en hy met sy openbare bediening begin het.
Nou, as ons sy bediening moes toets aan vandagse standaarde, dan sal ons moet erken dat Jesus se bediening 12 disippels gelos het. En vir die wêreld sou dit nie indrukwekkend gewees het. Vir die wêreld sou hy 'n maar 'n powere dominee gewees het. Om met soveel wondertekens 12 disippels en 'n klompie vroue te los. Maar jy sien, dit is nie waaroor effektiwiteit gaan. Daar kon in die kerk, en ek wil hê jy moet vanaand dit raak sien, die uitvloeisel van die impak wat die kerk van Jesus gemaak het na sy hemelvaart is so dramaties dat ek en jy vanaand moet sit. Op die oog af lyk dit asof Jesus nie ver gekom het nie. Maar hy los vir die disippels en hy los vir ons iets onskatbaar. Die evangelies beskryf Jesus elkeen op sy eie manier. Matteus sien Jesus as 'n koning. Markus sien hom as 'n dienskneg. Lukas as 'n volmaakte mens. En Johannes sien hom as God. En as jy die Bybel lees en die evangelies lees en dan Handelinge as 'n uitvloeisel van die evangelies lees, dan kom jy agter dat al vier hierdie dimensies van hoe Jesus beskryf is, noodsaaklik is in my en jou lewe. As ek en jy nie God sien vir wie jy is nie. As ek en jy nie besef dat daar 'n wêreld buite is wat God nodig het nie. As ek en jy die nood van sonde nie raak sien nie. En nie agterkom dat dit die enigste manier is hoe God 'n wêreld kan bereik, sal ek en jy onaangeraak wees oor die evangelie soos hy beskryf is. Om te sien as 'n volmaakte mens, en ons het daarby stilgestaan verlede Sondag, dat hy 'n volmaakte mens moes wees om te kom sterf het vir die sondes in my en jou plek. Daar was geen ander manier hoe God homself met die mens kon versoen nie. En die oomblik as ek en jy aanvaar dat God aarde toe kom en in my plek sterf, dan het hy net een roeping vir my en vir jou, en dit is om soos hy 'n dienskneg van Jesus te word. Sodat hy as koning in ons harte bly plek kan kry en ons die evangelie van die koninkryk met die wêreld kan deel. Totdat hy kom. En dis vanaand absoluut belangrik as jy die boek Handelinge lees en die wegspring daarvan lees. Hierdie vyfde boek in die Nuwe Testament fokus op die uitvloeisels van lewe. En nie net sommer die uitvloeisel van ons lewe nie, maar die uitvloeisel van die lewe van Jesus en God se opdrag aan sy volgelinge. Ek het vir julle die verhaal vertel, dink ek, dat daar word beweer dat toe Jesus na sy hemelvaart in die hemel kom, vra die engele vir hom, hulle sê, wat het jy gedoen om die evangelie en die krag van redding en die boodskap van verlossing in die wêreld in te stuur? En Jesus sê, ek het 12 disippels aangestel. En die engel sê vir hom, maar Here, sou dit misluk? Is daar nie 'n ander manier nie? Gaan nie ons nie stuur nie? Gaan nie proseker maak dat hierdie woord by mense uitkom
andere manier nie. En Jesus sê vir hom, daar is geen andere manier nie. Want ek het my kostbare lewe vir 12 disippels gegee. En gesê, hulle moet dit gaan doen. En daarom as jy die 5de boek van die Nuwe Testament oopmaak, kom jy dadelik agter hoe God mense se lewens verander het. Jy moet onthou, as jy nou die tydsloop nie ken nie, tussen die kruisiging van die Here Jesus en hemelvaart is hoeveel dae? 40. Tussen hemelvaart en die uitstorting van die Heilige Gees is 10 dae. So met ander woorde, daar het 'n dramatiese verandering in die mense met wie Jesus skouer geskuur het, plaasgevind. Onthou julle, Petrus het vir Jesus gesê die nag toe hy sou sterwe, Here, al sou almal van die disippels u verlaat, jy kan op Petrus staat maak, hy sal jou nie alleen los nie. Om net 2 ure later vir die diensmeisie te sê, ek ken hom. Vyftig dae later, lees ons in Handelinge 4, dat dieselfde Petrus, saam met Johannes in die tempel instap, en hy geconfronteer word met 'n kreupel man. En die man steek sy hand uit om iets van Petrus te ontvang, en Petrus sê, silver en goud het ek nie, maar dit wat ek het, gee ek aan jou. In die naam van Jesus Christus, staan. En die kreupelman staan. Hulle word gevange geneem. En na en nag in die tronk sê die Joodse raad vir Petrus en Johannes, ons verbied jou om oor Jesus en oor sy dinge te praat. Wat sou ons verwag? Petrus sou maar net weer sy oupa doen. Maar ons kom agter dat iets in Petrus verander het, want hy sê vir die Joodse raad, maak jy saak wat julle sê. Ons kan nie meer stil bly oor Jesus. Doen wat julle wil doen. Nou doen wat julle wil doen, moet jy verstaan vandag, dat 40 dae, 50 dae terug, is Jesus gekruisig, omdat hy gesê het, hy is die weg, die waarheid in die lewe. 50 dae later, staan Petrus op en hy sê, dit maak nie saak wat julle gaan doen nie, ek en my volgelinge gaan van Jesus getuig, maak nie saak wat julle doen nie, hy kon dieselfde pad geloop het van kruisiging, as wat Jesus 50 dae geloop het. Maar wat het verander? Petrus is in die hande gekry. Petrus is nie meer die Petrus, wat gesê het, Here, ek sal jou nie los nie. Hy het die Petrus geword onder die beheer van die Heilige Gees. Wat sê, maak nie saak wat gebeur nie. Ek kan nie anders om hierdie kosbare boodskap wat aan my toevertrou is vir die wêreld te gee. En daarom is dit die uitvloeisel van die lewe van Jesus en die opdrag van God aan sy volgelinge. Jy moet tog in jou Bybel, as jy by Handelinge se opskrif kom, gaan uitkrap en verander. Daar staan die handelinge van die apostels. As jy Handelinge lees, kom jy agter, is nie die handelinge van die apostels. Dis die handelinge van die Heilige Gees deur die apostels. Dis nie die apostels wat hierdie dramatiese braafheid ontwikkel het nie. Dit was die Heilige Gees van God wat beheer gekry het oor 'n mens en hom onverskrokke vir die saak van die Here gemaak het. Net soos die Openbaring kom, dan staan daar die Openbaring van Johannes, en daar moet staan die Openbaring van Jesus Christus aan Johannes. Maar dis het daar gelos. Die titel van die boek sê,
Dit is hoe die Heilige Gees werk. Die sentrale tema van die boek is, getuie wees is 'n uitvloeisel van 'n veranderde lewe. Daarom wil ek vanaand met jou praat onder die tema die hemelvaart. Ons het gekyk nou die dag as die tuiskoms van die Heilige Gees. Maar hemelvaart het 'n ander doel gehad en dit is om 'n departement te skep van gaan en van sorg. Die Petrus wat na homself omgesien het, wat vir die diensmeisie gesê het, ek ken hom nie, het die Heilige Gees se lewe verander, dat Petrus gesê het, dit wat jy nodig het, word my prioriteit. Sien jy die verskil? Van ek na hulle. En is die uitvloeisel van 'n lewe wat deur God veranderd is. Ek wil vinnig by jou stilstaan by 'n klompie beginsels van evangelisasie. Nou onmiddellik moet jy nie opspring en sê dis die dominees werk. Of dis die sending aksie se werk. Of as jy hulle EE3 ken, dis die EE3 spanne se werk om te gaan evangelisasie. Ek het 'n groot verrassing vir jou. Dat God op Pinksterdag nie 'n EE3 span in die lewe geroep het nie. Maar hy het sy gees uitgestort en gesê, ek gee vir jou as uitvloeisel 'n klompie beginsels van hoe jy by ander mense moet uitkom. En as jy vanaand nog verskonings maak om by mense uit te kom, is dit net een rede, is jy het nog nie 'n veranderde lewe ontvang nie. Want 'n lewe onder die beheer van die Heilige Gees maak van 'n eie sinnige Petrus wat sê, jy kan maar op Petrus staan, maar ek sê jou nie los nie. Daar Petrus wat sê, maak nie saak wat julle sê nie, ek kan nie meer stil bly nie. Ek moet vir hom praat. Die beginsels van evangelisasie. En ek sien in die eerste plek, dat evangelisasie, om by mense uit te kom, as ons nou 'n ander naam daarvoor gee, besit 'n Bybelse metode. En ek en jy gaan nie by mense uitkom, as ons iets anders wil gebruik, as wat hier in die eerste klompie verse van Handelinge 1 staan. So terloops, voordat ek dit op die skerm gooi. As jy wil weet hoe jou klein groep moet funksioneer, as jy wil weet hoe jou gemeente moet wees, as jy moet weet hoe jou huiskerk moet wees, as jy moet weet hoe jou gesin as kinders van God moet lewe, gaan lees Handelinge. Want die boek begin met beginsels en die Heilige Gees word uitgestort in hoofstuk 2. En hoofstuk 2 vers 40 begin die werk van die Heilige Gees om mense na mense te stuur. En mense vir mekaar verantwoordelikheid. Want dis hoekom ek die tema genoem het, die departement van gaan en sorg. Jy moet vergeet dat as jy aan Jesus behoort, is jou kaartjie hemel toe vir jou vas. Dat jy verbind jou aan die Here Jesus met een rede, is om te gaan en mense saam met jou te trek. Spurgeon het geskryf en gesê, God red nie jou siel om jou in die hemel te kry. God red jou siel dat jy ander mense saam met jou soek te vat. So in ander woorde, evangelisasie het 'n Bybelse metode. Lukas skryf, hy sê, die eerste verhaal Theophilus het ek opgestel oor alles wat Jesus begin doen en leer het tot op die dag dat hy opgeneem is nadat hy aan die apostels beveel gegee het. Nou ek hoop julle sien die metode.
baie keer wil ons van die Here hoor wat ons moet doen. Maar ons het nog nie gekom by hoe hy dit doen en wat hy leer nie. Ons kan nie vir die Here iets beteken as ons nie begin het om te doen en te leer hoe hy dinge gedoen het. En nou kan ons nie net kyk na Jesus se bediening terwyl hy die wonderwerke gedoen het, want in Matteus hoofstuk 12 as ek reg is, kom hulle na hom toe en sê vir hom, Here, ons sal nie glo as jy vir ons 'n teken wys. Nou kom die disippels en sê die disippels, sê vir jou Here, ons sal aan hom glo as hy vir ons 'n paar toertjies doen. Die Here sê vir hulle, daar gaan net een teken wees, en dis die teken van Jona. Wat is die teken van Jona? Want net soos Jona 3 dae, 3 nagte in die ingewande van die vis gebleef, so sal die seun van die mens 3 dae en 3 nagte in die ingewande van die aarde wees. Maar die verskil is, hy gaan opstaan. En daarom moet ek en jy vanaand besef, dat om by mense uit te kom, moet ek en jy begin hoor wat Jesus sê. Wat het hy geleer? Hy sê die seun van die mens het nie 'n plek dat hy sy kop kan neer lê nie. Hy het nie vir hom en dan moet jy mooi hoor wat ek sê. Ek sê nie jy moet nou nie huise hê nie. Jy moet nie besittings hê nie. Want as jy in Handelinge 2 kom, dan sien jy agter, kom jy agter dat die eerste kerk het se hart was so vir mekaar dat hulle dit wat hulle gehad het na die apostel toe gebring het en gesê het, deel dit uit sodat ons almal gelyk kan hê. Nou dis nie kommunisme nie, sosialisme nie. Dis sorg. My hart is jou hart. Wat was Jesus se gesindheid? Hy het gekom, sê hy, die seun van die mens nie om gedien te word nie, Markus 10:45, maar om te dien. En Lukas 19:10 sê hy, die seun van die mens gekom om te soek en te red wat verloor is. Sy gesindheid was doen soos ek doen. En begin luister na my. Maar hierdie manier hoe ek leef was nie net terwyl dit goed gegaan het. Jy moet ook bereid wees om deur die doodskanaal te gaan. Want ek gaan jou ander kant opneem. En dan gaan die Heilige Gees vir jou bevelig. In Matteus 28 vers 18 en verder, hy sê, Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. Gaan. Maak. Leer. Doop, want ek is met julle. Sien jy die werkwoorde? Wie skryf 'n check en bid vir sekerheid en hou konferensies oor evangelisasie en bespreek die nood in die wêreld? En kyk uit die hoogte uit en vertel vir die Here hoe sleg hierdie aarde is wat ons vandag opleef nie. Maar gaan. Hoe kan ek gaan? Omdat Jesus sê aan my is gegee alle mag. Gaan, maak, doop, leer, van. Ek by jou. Dis beginsel nommer 1. Die tweede is dat evangelisasie het nie net 'n metode nie, maar dit het 'n Bybelse boodskap. Hy sê in vers 3,
aan wie hy ook na sy lyde hom lewend vertoon het deur baie kentekens, terwyl hy gedurende 40 dae aan hulle verskyn het en oor die dinge van die koninkryk van God gespreek het. Kom jy agter die verskil in Jesus se bediening voor sy kruisiging en na sy kruisiging? Na sy lyde het hy homself in sy godheid. Onthou julle, Thomas was die oggend, die aand nie daar toe die Here Jesus die eerste keer die disippels gaan ontmoet het nie. Hulle vertel vir ons het die Here gesien. Thomas sê nou hy kan nie wees nie. Hy was nie ongelowig. Ons kan so maklik Thomas as die ongelowige sien, die ou wat nie kon glo nie. Maar Thomas se liefde vir die Here Jesus was so groot en so diep, dat hy gesê, ek gaan nie weer toelaat dat menslike omstandighede my hart breek oor my verlossing. As ek nie my hande my vingers in sy hande strik en my hand in sy sy steek, kan ek nie net dit aanvaar nie. In die volgende oomblik staan Jesus daar. En hoe bied hy homself aan Thomas? Die Bybel sê dat die deure was gesluit. In die volgende oomblik staan hy in hulle midde. Want hy het hom lewend gaan vertoon as God. Terwyl hy hom aan mense verskyn het. En waaroor praat hy? Die dinge van die koninkryk. Hy vertel nie vir hulle dat julle moet julle gaan gereed maak en julle moet gaan dit en julle moet gaan dat en julle moet gaan so en julle gaan hoe nie so nie. Vir hom en ons het nou die aand daaroor waar by stil gestaan is, vir hom is dit een saak en dit is oor die dinge as hy weer kom. Want jy sien, ek en jou taak stop die oomblik as hy weer kom. En as ek en jy glo dat hy vandag kan kom, en ons het ook nie gedoen wat ons moet doen nie, het ons 'n geweldige taak om af te handel. Ek wil so ver gaan of jou sê, my liewe vriend, as jy vanaand regtig glo dat Jesus kan kom vanaand of vanmôreoggend en jy weet dat jy nog by mense moet uitkom en vir hulle die evangelie deel, sal jy waaragtig vanaand nie gaan slaap. As jy net weet dat dit jou laaste paar ure is om jou boetie of jou sussie of jou ma of jou pa of jou vriendin of iemand te bel te sê, is jy gereed dat Jesus kom. Of los ons dit maar en sê, ag, hulle moet myself in die hemel kom. Ek het ons al vir hulle gesê. Petrus sê in 2 Petrus 3 vers 9, ek vertraag nie die belofte van my wederkoms. So sommige dit te vertraag, ag, maar ek is lankmoedig en ek wil nie hê dat mense moet verlore gaan. Paulus skryf aan Titus, in Titus 2 vers 11, en hy sê, die reddende genade van God het aan alle mense verskyn. En as jy vanaand hier sit en jy sê, ek weet in my hart dat God my siel uit genade gered het en God my lewe verander het, my, dan wil ek jou sê, my oom en my tannie, my broer en my suster, dis tyd dat ek aan jy begin praat. Dis tyd dat ons hier die boodskap gaan vat en ons het nou die dag daaroor gepraat, hy sê, Paulus sê, in 1 Korintiërs 5, deel in die evangelie. En die evangelie is uitgesterf vir ons sondes. Hy is begrawe, hy het opgestaan en het homself lewend as God gaan verskyn. Dit is wat die wêreld nodig het. Ek het nou die dag, het verlede Sondag gesê, ons sit met die beste boodskap. Ons verlosser leef. Maar ons sê dit vir niemand.
Want ons is bang ons gaan kwaai vriende maak. Die derde beginsel is dat evangelisasie om by mense uit te kom word gedryf deur Bybelse krag. Vers 4 sê Lukas vir Theophilus. En toe hy nog by hulle saam was, het hulle bevel gegee om nie van Jerusalem af weg te gaan, maar om te wag op die belofte van die Vader, wat julle hy gesê van my gehoor het, sal ontvang. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word nie lank na hierdie dag. Petrus, jy het nie nodig om bang te wees vir 'n diensmissie. Petrus, jy het nie nodig om met Jakobus en Johannes te beklei, omdat hulle in Johannes 20 vir Jesus gevra het, kan ons een aan die regterhand, een aan die linkerhand sit. Want Petrus was nog al redelik opgeruk geweest toe hulle dit vir hom vra. Want hy vra vir die Here, hy sê, Here, maar wat van hulle? Jy sê vir my, ek moet die skape oppas, wat van hulle? Hier is ons nie nou konsekwent nie. Hoe kan hulle aan die linkerhand, aan die regterhand sit en u sê vir my, ek moet gaan skape oppas? Ek moet vir u kinders gaan sorg. Jy sien Petrus en Jakobus en Johannes en Thomas, en ek gaan nou daarby kom, moes hulle self uitsorteer in hierdie 10 dae die bo vertrek, om gereed te wees om die krag van die boodskap te ontvang. Julle moenie van hier af verder gaan. In Johannes 14 vers 31 sien onthou ons het Pinksteroggend gesê, Hemelvaartoggend gesê dat Jesus sê vir laat ons opstaan en van hier af aangaan. Kom ons kry die dag van my kruis geklaar. Dat ek vir julle kan sterwe, maar ek sien hier iets anders. Hy sê vir julle as ek gesterf het, moenie weghardloop in julle eie krag nie, wag dat ek julle gaan toerus. Dat jy gaan weer terugdraai na hulle ou pad. In Lukas 4 vers 16 en verder, kom Jesus in Nazareth en hy kom die oggend, stap hy in die sinagoge in en die gewoonte was dat iemand iets sou voorlees. En die boek van Jesaja word hom oorhandig. En in vers 17 lees ek in die boek van die profeet Jesaja is nog oorhandig, toe hy die boek oopmaak, kry die plek waar geskrywe is, die gees van die Here is op my. Omdat hy my gesalf het om die evangelie aan die armes te bring. Vers 18 sê, Jesus haal Jesaja aan. En Jesaja sê dat God die Vader sy seuns sal toerus met sy gees om 'n opdrag te vervul. Kyk wat is die opdrag. Die gees van die Here is op my, het my gesalf om die evangelie aan die armes te bring. Hy het my gestuur om die verbryselde harte te genees, om aan die gevangenes vrylating te verkondig, om aan die blindes herstel van gesig te gee, om die wat gebroken is met vryheid weg te stuur, om 'n aangename jaar van die Here aan te kondig. En hy gaan sit. En dan lees ek in vers 21, hy staan op en hy sê, hierdie skrif het vandag in julle midde vervul. Onthou julle Jesaja, nou as jy nou Jesaja in perspektief wil kry, Jesaja profeteer omtrent 740 jaar voor Christus. Jesus is nou al 30 plus jaar oud met sy aardse bediening begin. So dis 740 plus 30, is amper 800 jaar later. Nou my wiskunde, ek het nou daaraan gedink, maar my wiskunde is nie so goed nie. Tel bietjie 800 jaar terug van 2024, waar kom ons uit? Dink julle dat as dit dieselfde tyd was wat Jesaja oor Jesus gepraat het,
Dis rondom dieselfde tyd dat Simon van der Stel so wakker word een môre en daar sou 'n engel aan verskyn en gesê dat weet jy wat, in 2024 gaan daar 'n verkiesing wees en hierdie party gaan wen. Dis dieselfde woord wat aan Jesaja gesê word ten opsigte van Jesus. En hy sê vandag is hierdie skrif in julle midde vervul wat ek bied julle krag. En julle opdrag is mense wat God nodig het. Die vierde evangelisasie het 'n Bybelse fokus. Jy moet onthou nou agtergrond dat die Jode die verwagting gehad dat hulle Messias vir hulle gaan koning word. Is dit reg as ek so sê? Hulle verwagting was is dat as hulle Messias kom, dan hulle gaan verlos, hy gaan koning word, want Jesaja 9:5-6 het so gesê. En daarom het 'n groot aantal Jode Jesus aanvaar toe hy sê hy is die Messias, hy is die seun van God. Toe begin hy praat van doodgaan. En die Jode verstaan nie, maar hoe kan die Messias wat moes kom om vir ons koning te word in Jerusalem, hoe kan hy nou sterf? En daarom het 'n groot aantal van die Jode en die volgelinge van Jesus dit Jesus verlaat. As jy Johannes 6 lees, sal jy sien dat 'n groot aantal van sy disippels het hom verlaat. En toe hy opstaan, toe was nog steeds die verwagting van vers 6 sê, en die wat by mekaar gekom het, vra hom, Here, gaan U in hierdie tyd die koninkryk van Israel oprig? Ons het gemis dat U gaan sterf. Maar nou het U opgestaan. Gaan U die messiaanse belofte aan die volk nou vervul? Gaan U nou koning word? En hy sê vir in vers 7, dan kom julle nie toe om die tye en die geleenthede te weet wat die Vader in sy eie mag bepaal. Julle hoef nie te weet wanneer ek gaan kom koning word en wanneer ek julle gaan verlos. Maar hier is my opdrag. Maar moenie bekommerd wees oor julle tydelike verlossing nie. Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. Julle onthou ek het in die begin gesê van die eerste en tweede keuse in 'n mens se lewe. Die disippels was tevrede met 'n lewende Jesus wat hulle net kon verlos het van die Romeine. Dit was hulle behoefte van Jesus. Hy sê nee. Ek het vir julle soveel beter. Dit gaan gebeur. Ek gaan julle kon verlos. Maar ek het julle nodig en ek gaan vir julle krag gee waarop julle kan fokus. Matteus 26 lees ek van Jesus se sterwe, die aand voordat hy sterwe. En ek lees iets baie interessants en baie insiggewends ten opsigte van fokus. Hy los sy disippels en dan gaan hy eentjie verder en hy sê Vader, laat hierdie beker by my verbygaan. Vers 39 van Matteus 26. Nogtans nie soos ek wil nie, maar U wil geskied. Hy kom terug en hy vind die disippels in die slaap. Hy gaan terug 'n tweede keer en hy bid. Hy sê as hierdie beker nie by my kan verbygaan sonder dat ek dit drink nie, laat U wil geskied. Wat is dit vir ons belangrik oor fokus? Maak nie saak wat die Here God bepaal het oor jou lewe nie. Moenie bekommerd wees dat hy jou gaan kom verlos van die Romeine nie. Dis nie belangrik. Dis steeds 'n belofte. Maar wees bekommerd dat jy die wil van God in jou lewe het. Dat jy doen wat hy wil hê jy moet doen. En dat jy is wat hy wil hê jy moet wees. Die vyfde, evangelisasie word gedryf deur Bybelse motivering. Dis seker die mooiste vers in hierdie hele gedeelte vir my. Vers 8 sê, julle sal krag ontvang. Dis die laaste keer
dat Jesus op hierdie aarde praat. Van vers 9 sê, en nadat hy dit gesê, wat het hy gesê? Julle sal krag ontvang. Julle sal my getuies wees. Is hy opgeneem, terwyl hulle dit sien. Watter beter motivering is daar nie, om by mense uit te kom en te sê, dit was die laaste woorde, wat God vir sy kinders gegee het. Dink net, wat kon hy alles nie dalk gesê het? Hy kon dalk 'n groot aantal krisisse wat ons vandag het oor skrifinterpretasie kon hy uitgesorteer het vir ons. Maar sy laaste woorde is, ek stuur jou. Johannes 14 sê hy, sê Jesus vir die disippels, ek gaan 'n plek berei, as ek die plek berei het, kom ek weer. As jy my lief het, bewaar my gebooie, en ek sal die Vader bid, en hy sal julle ander trooster gee, by julle te bly tot in ewigheid. Vers 17, omdat hy by julle bly, en in julle sal wees, ek sal julle nie as 'n wese achterlaat, ek sal weer na julle toe kom. Maar ek het nodig dat jy my boodskap gaan uitdra. Is dit nie 'n groter motivering? Is dit nie die grootste opdrag wat ek en jy kan kry? Dit is gekoppel aan die laaste woorde van Jesus en die eerste belofte wat vervul moet word. Gaan wees my getuies. Ek het jou gesê en ek kom terug. Die sesde, en ek is klaar amper, hierdie evangelisasie is nie net een motivering nie, maar het staan op grond van Bybelse beloftes en Bybelse hoop. Want die engele sê vir hom, vir die manne, gaan lees, manne, waarom staan jy in die hemel? Kijk, hierdie Jesus wat opgeneem is, sal net so kom, soos jy onder die hemel sien wegvaar. Vers 12, daarop draai hulle om na Jerusalem. Het is asof die disciples in daai oomblik die belofte nie net sien as iets eendags. Die engele sê, hy sê, wees my getuie. Die engele sê, hy kom weer. En vers 12 sê, hulle draai om. En hulle gaan terug Jerusalem toe, want dit is die volgende opdrag. As ek en jy getuie vir Jesus wil wees, kan ek en jy nie besluit oor wat ons gaan doen en wat ons nie gaan doen. Kan ons nie vir die Here sê, Here, ek sal vir die saak en die saak ondersteun, of die saak en die saak sal my prioriteit wees. Dit gaan oor, ek het gesê, sê Jesus, ek het 'n belofte aan julle gestuur, en ek verwag dat julle die volgende opdrag uitvoer. Wat is die volgende opdrag? Julle kan nie uitgaan, as julle nie krag het. Johannes 14 sê hy, ek gaan vir julle plek te berei, en daar is genoeg plek. Is daar nie genoeg wat jy so vir julle gesê het? Ek gaan om 'n plek te berei. En as ek 'n plek berei, kom ek weer, en ek sal julle neem, so dat julle kan wees wat ek is. Moenie bang wees, dat jy te veel gaan evangeliseer, met te veel mense gered word. Daar is genoeg plek. Maar dink net, dat daar iemand se plek leeg is, eendag, en ek en jy moes daai plek, deur my boodskap, en deur my getuienis, gevul. Dink net dat daar mense is met wie jy in skouers skuur wat geen ander mens, of hy die beste prediker op die aarde is, en of hy die invloedrykste
influencer op die aarde is. God het jou aangestel om by hom en by haar uit te kom. Want niemand anders gaan dit doen nie. Moet toch nie dat daar een leeg plek in die hemel is. En dis my rede hoekom my familie, my vriende, my kennis in die daas. Die laaste. Evangelisatie se sukses is deur Bybelse saamwerk. Hulle draai weg van die Olyfberg af. Hulle gaan Jerusalem toe. En toe hulle daar kom, gaan hulle na die bovertrek. Hoor nou, waar hulle gewoond was om te vertoef. Ek wil 'n ander perspektief vir jou hier bring. In die begin het hulle die bovertrek gegaan om te gaan vlug. Daar 'n plek, 'n paar plekke staan daar dat hulle uit vrees het die disippels in die bovertrek die deure gesluit. So wat leer dit by jou? Wat partykeer gebruik die Here ook omstandighede om my en jou in 'n plek in te druk waar ons eintlik moet wees en ons doen dit omdat ons bang is, maar dis waar God jou in die hande kan kry. Hulle was gewoond om daar te vertoef. Vers 14, en hulle het almal eendragtig volhard in gebed en smeking saam met 'n aantal vroue en die broers van die Here Jesus. Ek het dan nou so vlugtig hierna verwys. Daar moes hulle mekaar uitsorteer en daar moes hulle self uitsorteer. En die uitstorting van die Heilige Gees was 10 dae later, hulle het nie geweet nie. Maar hulle moes gereed wees die dag as God sy Gees uitstort. Want as daar nog Jesus was tussen Paulus, ag tussen Petrus en Jakobus en tussen Thomas en die ander, het hulle die volheid van God se oorvloed dalk gemis. Hulle was gewoond in die begin om uit vrees weg te kruip. Maar God het hulle daar in vrees in die bovertrek gebring om hulle aan die einde van hulle self te bring. So dat hulle besef het, ons kan nie vooruit met hierdie opdrag as ons nie wag vir sy krag. En daarom is môre aand, ek weet nie wat preek doen nie Albert. Maar daarom is daar vir jou 'n tydperk van vanaand af tot volgende Sondag, Pinkstersondag, om gereed te kom dat God sy oorvloed oor jou kan uitstort. En as jy Jesus nog nie gekies het as verlosser en saligmaker nie, is dit die tyd nou om seker te maak dat jy Jesus aanneem. En dat jy die opdrag vat, soos wat Jesaja vir die Here sê, toe die Here sê, wie sal ek stuur en wie sal vir ons gaan, toe sê, hier is ek, Here, stuur my. Maar voor dit, as Jesaja 6 lees, hy sien, dat Jesaja kom die teenwoordigheid van die Heilige God en hy val op sy aangesig en hy sê, ek is verlore Here, want ek woon onder 'n volk wat onrein van lip is, want my oë het die Heilige van die Here gesien. En die engel kom en hy raak sy lippe aan en hy sê vir hom, God het jou nodig. En die Here gee die uitnodiging en hy praat met Jesaja en hy sê, wie sal ek stuur? En daar besef Jesaja, ek kan nie hierdie opdrag mis nie. Hy sê, hier is ek, Here. Stuur my. Jy moet eers op die plek kom waar jy jou toestand voor God erken. Waar jy klaar kry met mense rondom jou. En met goed waaroor jy stry oor die Bybel. En goed wat jy sê, ek sal eers glo as ek dit en dit en dit en dit verstaan. Kom op 'n plek waar jy vir die Here sê, Here. Lukas 10 vers 1 sê, hy stuur 70 uit 2-2 en hy sê, die oes is groot, maar die arbeiders is min. Hy sê, bid dan die Here van die oes,
dat hy arbeiders in sy oes sal uitstuur. Gaan dan. Kyk, ek stuur julle soos lammers onder die wolwe. Hulle gaan jou opvreet. Hulle gaan jou voet onder jou uitslaan met hulle valse leerstellings. As jy nie gekom het op die plek waar jy die volheid van die Heilige Gees in jou hart het. En met passie vir die wêreld vertel, hy het gesterf, hy het begrawe, hy het opgestaan en hy het op lewend verskyn. Ek bring jou die evangelie, sodat jy nooit weer kan sê, jy het nie geweet nie. Indien 'n mens verstaan, wat die rede was dat Jesus na die aarde gekom het, sal so 'n mens spontaan reageer, deur 'n ambassadeur te word van die evangelieboodskap. En 'n rentmeester word as 'n gestuurde van die een wat weer kom om sy getroue diensknegte te kom beloon. Jy verstaan waarom Jesus gesterf het. En jy dit aanneem, sal jy nooit weer dieselfde wees nie. Sal iemand wat by jy mee skouers skuur wat Jesus nie ken nie, jou grootste passie word. Want hy kom om jou te kom beloon. Here, help vir jou. Kom ons bid om die seën. Here, dankie vir u woord. Dankie dat ons vanaand voor u kan buig. Dankie vir die sekerheid dat ons nie hoef te wonder oor wat ons opdrag is nie. Is dit nie nodig om te wonder of ons genoeg kennis het nie? U het gesê, ek sal julle krag gee. Wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. Dankie dat ons vanaand in die volgende week in gereedheid kan wees om die oorvloed van God se Gees te kan ontvang. En wie ook al Sondag, volgende Sondag preek, dat dit ons belewenis sal wees. Dat U het gekom om vir ons lewe te gee en dit in oorvloed. En dat daardie lewe van Jesus my sal dring om by ander mense uit te kom. Ons aanbid U en ons eer U. In Jesus se naam. Amen.